den Namen von dem Vater und von dem Sohn und von dem Heiligen Geist. Amen. Liebe Brüder und Schwestern in Jesus Christus, uns ist auf die 27. gewone Sonntag von dem Jahr. Uns kriegt unsere Lesung seit Jesaja, Hoofdstuk 5, Vers 1 tot und mit 7. Die Sendbrief von St. Paulus an die Philippenser, Hoofdstuk 4, Vers 4 tot en met 9. En die evangelie kry ons uit Matteus, Hoofdstuk 21, Vers 33 tot en met 43. By die tempel het die priesterhoofde en die ouderlinge van die volk so pas Jesus uitgedaag en gevra deur wie se gesag hy dinge doen. Jesus se antwoord het hulle verwar en hulle het nie geweet wat om te sê nie. Dan vertel hy twee gelykenisse wat wys watter soorte mense hulle werklik is. Die eerste gaan oor die gelykenis van die twee seuns. Die tweede gaan oor die huurders van die wingerd. Die gelykenis van die huurders van die wingerd handel oor 'n man wat grond besit en 'n wingerd daarop aangeplant het. Het dit goed voorberei en versorg. 'n Klipmuur rondom die wingerd gebou vir beskerming teen wilde diere en ander indringers. 'n Paaskeep aangebring om die druiwe te verwerk wanneer dit ryp is. En 'n wagtoring opgerig. 'n Skuilings vir 'n wag wat die wingerd oppas. Na dit alles het die grondeienaar sy goed versorgde wingerd aan boere verhuur en op reis vertrek. Na verloop van tyd, toe die wingerd begin vrug dra en gereed was vir die oes, het die grondeienaar van sy slawe na die boer wat sy wingerd gehuur het gestuur om die vrug van die oes te gaan haal. Die boere het echter op 'n ander manier gereageer op die gestuurde slawe as wat die grondeienaar verwag het. In plaas daarvan dat die boere die deel van die opbrengs van die oes aan die slawe van die grondeienaar oorhandig het, het hulle die gesande van die eienaar hardhandig en wreed behandel, een selfs gedood. In reaksie op die wreeddadige en onregmatige gedrag van die boere, het die grondeienaar weer ander slawe na die wingerd gestuur. Die boere het echter dieselfde teenoor die gestuurde slawe opgetree. Ten einde laaste het die grondeienaar sy eie seun na die boere toe gestuur. Hy was oortuig dat die boere respek vir sy seun sou toon. Maar hulle het nie. Hulle optrede was selfs meer vyandig en berekend. Hulle het die gestuurde geïdentifiseer as die erfgenaam van die grondeienaar in 'n bose plan bedink. Hulle sou hom doodmaak en sy erfenis afvat. Die huurboere het gedink die eienaar het gesterf en dat die seun kom om die wingerd as sy erfposie op te eis. Deur hom dood te maak, het hulle geoordeel, so hulle 'n regstryd vermy en so die erfenis inpalm. Toe het hulle die berekende plan
uitgevoer. Hulle het die erfgenaam gevat, hom uit die wingerd uitgegooi en hom doodgemaak. So eindig Jesus sy gelykenis oor die boere en die wingerd. Maar hierdie twee gelykenisse wys Jesus op Joodse leiers se ongehoorsaamheid aan God se wil. Hulle bose leierskap en hulle vyandigheid aangesien hulle nie huur wil betaal nie. Jesus stel 'n vraag, 'n sleutel ter interpretasie van die gelykenis. Wat sal die eienaar van die wingerd met die boere doen as hy van sy reis af terugkom? Op die vraag van Jesus het die priesterhoofde en die familiehoofde 'n besliste antwoord. Die grondeienaar sal die slegte mense 'n verskriklike dood laat sterf. Die wingerd van hulle afneem en dit aan ander boere verhuur van wat aan hom die oes op die regte tye sal lewer. Aangesien die gelykenis oor die gedrag van die priesterhoofde en die familiehoofde handel, is hulle antwoord op Jesus se vraag ook hulle eie skuldrekening, skulderkenning en strafafkondiging. Hulle het in die struik getrap en hulle eie oordeel geteken. Hulle praat eintlik oor hulle eie vooruitsigte wanneer die finale oordeel aanbreek. In hierdie gesprek word Jesus, die een wat Jerusalem nederig betree, God se wil bekend maak, God se tempel reinig tot 'n huis van gebed en lering oor die wil van God en die vrug van gehoorsaamheid wat God van sy volk verwag, kom op eis. Geïdentifiseer as die een deur wie die vaste fondament van God se koninkryk gelê word, wat die hele wêreld vernuwe. Die gelykenis is nie afgehandel met die Joodse leiers se verwerping van Jesus nie. Deur die ewe bly die vraag of die kerk van Christus die vrugte dra wat God vra. Ons kan maklik dink die verhaal het net met die Joodse leiers se struikeling te doen. Dit kan egter ook ons struikeling word. Dit gebeur wanneer ons die kerk en geloof vervreem van God se bedoeling daarmee en van God se opdrag tot vrugte dra. Dit kan vir mense in God se wingerd so maklik oor die wingerd begin gaan. Wat met die wingerd gebeur, hoe dit bestuur en gelei word, aan watter verwagtings ons dit wil laat doen, watter opbrengs dit vir ons moet hê, kan die deurslag begin gee. Die kerk in die toekoms behoort aan die steen van God. Wyse mense bou hul lewens op die steen as hoeksteen, eerder as om deur die steen verpletter te word in die eindoordeel. God hou die toekoms in sy hande. Daarom maak dit sin om jou lewe aan God en dit wat God vra te bely. Broers en susters, laat ons tydens hierdie heilige Eucharistie die Here bedank vir alles wat hy vir ons doen en terselfdertyd tot God bid dat hy in ons 'n gees van gehoorsaamheid en dankbaarheid skep, sodat ons altyd gehoorsaam en dankbaar sal wees vir elke genade wat hy vir ons skenk
en getrou die vrugte dra wat die Here van ons verwag. En mag die almagtige God u seën, die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen.